Morning, Yella. Hoe gaan dit? Morning, guys. How are you guys doing? Ek unmute jou, Gabriel. Hi ma'am, hoe gaan dit? Goed, dankie. En met jou? Goed, dankie. Is lekker om van jou te hoor. Dankie, Gabriel. Is daar nog een van julle wat gou vir ons wel hallo sê voordat ons begin vandag? Michaela, het jy lekker verjaarsdag gehou gister? Is daar nog enige van julle wat gou vir ons wel hallo sê? Goed, Darren, ek kan mute jou. Miss, I sent you my poster. Baie dankie. Ek gaan bietjie kyk. Ek kan nie wag om dit te sien nie, Darren. It's on animals. OK, ek kan nie wag om te sien nie. As ons klas klaar is, gaan ek sommer dadelik kyk. Dankie, Darren. Welkom. Makayla, ek kan mute jou. Hallo, ma'am. Hallo, Makayla. How are you doing? I'm fine, and you, ma'am? I'm good, thank you. Het jy lekker verjaar gister, Makayla? Yes, ma'am. Ek is bly, jong. Ma'am, it was nice. Ek is baie bly. Het jy baie goeders gekry? Okay, ma'am. Dankie, Michaela. Welcome, ma'am. Goed, is daar nog iemand wat vinnig ons wil hallo sê voor ons aangaan? Is daar enige iemand? Daar is hy. Hallo julle, ek is Juffrou Korieke. Dankie dat julle teruggekom het. Ek is bly om julle almal weer te sien. Ek geniet julle almal vreeslik in my klas. Julle is 'n oulike groep kinders. Thank you guys for coming to my class. I really enjoy you guys in my class. Julle is regtig, regtig oulike, oulike kinders. Goed, ons gaan gou-gou begin. Net 'n bietjie hersiening, recap. Ons gaan dit elke dag doen sodat julle hierdie woordjies mooi onthou. Maar gelukkig is julle slim, so ek weet julle onthou dit baie mooi. Goed, ons eerste woord wat ons gaan hersien is homofone. Die woord is 'n woord van die taal met dieselfde uitspraak. Hy klink it's two different words, but it sounds the same. Dis twee verskillende woorde wat dieselfde klink. Ons volgende woord is 'n antoniem. 'n Antoniem is two words with the opposite meaning. Is twee woorde met die teenoorgestelde betekenis. Goed, ons derde woord is was sinonieme gewees. Ekskuus, daai was 'n tikfout gewees van my kant af. Ons sinonieme was twee woorde met dieselfde betekenis. It's two different words with the same meaning. Is daar enige van julle wat graag vir my 'n voorbeeld wil gee van homofone? Gabriel, ek kan mute jou. Lug en lug. Baie mooi. They sound the same but have different meanings. Baie mooi, dankie Gabriel. Goed. Darren, ek kan mute jou. Race. Race en race. Baie mooi. Race en race. Uitstekend. Dankie, Darren.
Goed, Jordan, ek unmute jou. Huil en lag. Huil en lag. Hy gaan dalk eerder by die antonieme wees met die teenoorgestelde betekenis. It's going to be an antonym. Thank you, Jordan. Wil jy dalk probeer om vir ons 'n homofoon te gee? Would you like to try a homofoon? No, ma'am. Okay. Dankie, Jordan. Goed, Gabriel, ek kan mute jou. Gelugge en ongelugge. Ja, hy is 'n voorbeeld van 'n antoniem. Baie mooi. Gelukkig en ongelukkig is 'n voorbeeld van 'n antoniem. Dankie, Gabriel. Goed. Is daar enige van julle wat vir my Zoe, ek kan mute jou. Daar is sy. Jy kan maar praat, Zoe. Warm en koud. Pragtig. Dit is 'n voorbeeld van 'n antoniem. Dankie, Zoe. Goed. Bantle, ek unmute jou. Koud en warm. Koud en warm. Baie, baie mooi. Dankie, Bantle. Dis 'n oulike voorbeeld van 'n antoniem. Goed. Taryn, ek unmute jou. Daar sê jy kan maar praat. Lig en donker. Baie mooi. Lig en donker. Baie oulik. Goed. Ons het gister ook geleer om 'n weerkaart te lees. En julle was vreeslik oulik met dit gewees. Julle het dit sommer vinnig verstaan en reg gekry. Goed, ons gaan aanbeweeg. Vandag gaan ek vir julle 'n nuwe woordjie leer. Ons leer van voegwoorde. Voegwoorde. 'n Voegwoord is dit reg twee sinne by mekaar. So, as jy 'n voegwoord het, sit hy twee sinne by mekaar. Sorry, hou van dans. Dit is een sin. Emma, hou van lees. Dis een sin. Die en is 'n voegwoord. So as ons en insit, maak ons die twee sinne een. 'N voegwoord is a conjunction. It is a word we use to put two sentences together and make it one. For example, sorry, hou van dans. It's a sentence on its own. Emma, hou van lees. It's also a sentence on its own. If I put the word en in between the two sentences, it becomes one sentence. Goed, is daar enige van julle wat vrae het oor 'n voegwoord? Is there anybody that has a question about the conjunction? A voegwoord sit maak heg twee sinne aan mekaar. A conjunction makes two separate sentences into one sentence. Gabriel, ek gaan jou unmute. Daar sê, jy kan maar praat. Ma'am? Yes. So, say, for instance, Sarah hou van dans en Emma hou van lees. Yes. So, I'm trying to ask, ma'am, can you use other words besides in? Yes. For example, in this example, it says, Donnie is gehoorsaam, maar Sarel is stout. So you can use other words. Conjunctions is more than one word. So it's just the word that you use to put two sentences together. You can use maar, en, want, omdat. So you can use more than one word, but the whole purpose of a conjunction is to make two separate sentences one. Thank you, ma'am.
Thank you, Gabriel, for asking. Okay. Bantle, I can you unmute? Yes. Ma'am, how do the two sentences join together without a word? You use the conjunction word to put them together. So you have two separate sentences. Sorry, hou van dans. Emma, hou van lees. So if you put a conjunction word in, it becomes one word. In this example, is Dani is gehoorsaam and Sarah is stout. It's two separate sentences, but if you put a conjunction word like this, maar, it becomes one sentence. It becomes one idea. Does that make sense, Bantley? Yes, ma'am. Thank you so much for asking. Good. Dube, ek gaan jou nou unmute. How say? Yes. More handed. So what you're trying to say is that there are two different sentences. Yes. Then afterwards, when you add a conjunction, it makes one long sentence. Exactly. 100%. You take two sentences and the conjunction word, the function of this conjunction word is to put the two sentences together into one sentence. Very, very good. Thank you. You're welcome. And ma'am, there's one last question. So I learned this at school. Yes. I just forgot what one word means. Mar. Okay. Mar. Yes. It is basically the same as but. Okay. If I would translate this, I would tell you, Donnie is a boy, but Sari is his sister. It would be this. It would be the same as but. Okay. Mar and but would be the same words. Thank you. Thank you so much for asking. Gabriel, I gaan jou gou unmute. Yes, hi, ma'am. Hello, Gabriel. Ma'am, I was trying to check if can you use more than one conjunction to make it long, the sentence longer? You can, but normally we just use one conjunction. Otherwise, the sentence will be too long. Oh. Yes. Thank you, Gabriel. Is there any more questions before we move on? Okay, just one more time. Is there any questions before we move on? Good. Anybody? Is that the last one? Yes. Okay, good. So I'm quickly going to move on now. So what we've learned is a conjunction of a voegwoord heg twee sinne by mekaar. Okay. Julle is oulik, julle verstaan dit so vinnig. Is there anybody that would like to try this sentence for me? Ek trek 'n jas aan. Dit is koud. This will be the conjunction you use to put these two sentences together. Okay, Dube, ek gaan jou unmute. Nou sê. Yes.
Trek een jas aan, want dit is koud. Baie mooi, baie dankie. Gaan band lê, gaan jy nou unmute? Trek een jas aan, want dit is koud. Baie mooi, dankie Bantley. Julle maak my werk soveel makkeliker, want julle is rarig oulik. Taryn, ek gaan jou unmute. Trek een jas aan, kommer, want dit is koud. Baie mooi, dankie Taryn. Zoe, ek gaan jou unmute. Trek een jas aan, wat dit is koud. Baie mooi, dankie. Michaela, ek gaan jou unmute. Trek en jas aan, dit is koud. Goed. So that's my, could you put the two sentences together using the conjunction word? Probeer ga weer. Trek en jas aan, want dit is koud. Baie, baie mooi. Baie dankie, Michaela. Welcome, man. Goed, trek een jas aan, want dit is koud. Baie oulik. Goed. Ek neem my sambreel. Dit lyk of dit wil reën. Ons voegwoord is omdat. Goed, Michaela, ek gaan jou unmute. Ek neem my sambreel, dit lees asof dit wil reën. Ek neem my sambreel, omdat dit lees asof dit wil reën. Baie mooi, dankie Michaela. Welkom, man. Goed, Bantley. Ek neem my sambreel omdat dit is leek asof dit wil reën. Baie mooi, dankie Bantley. Goed, Taryn. Ek kan mute jou. Ek neem my sambreel omdat dit lyk asof dit wil reën. Baie oulik, dankie. Goed, Doopie, ek kan mute jou. Ek neem my sambreel omdat smaller dit lyk asof dit wil reën. Baie mooi, dankie Tobe. Ja. Oukies, as ek julle name verkeerd sê, ek lees wat hulle op Zoom se participants vir my sê wat julle name is. So if I say the wrong name, please correct me. I don't mind. The only names I see is the ones on the participants. Goed, Zoe, ek kan mute jou. Ek neem my sambreel, omdat dit lyk asof dit wil reën. Baie oulik, dankie Zoe. Is welkom. Goed. Ek neem my sambreel
Omdat het lijkt of dit wil reën. Baie oulik. Goed. Die weervoorspelling wordt aangebied. Die nuus wordt gelees. Nou moet julle mooi luister. Die weervoorspelling wordt aangebied. Die nuus wordt gelees. Is daar enige een van julle wat vir my hierdie sin kan gee met sy voegwoord? Kijk mooi, want hierdie laaste sinnetjie gaan nou bietjie verander. Michaela, ek kan mute jou. Die woordspelling word aangebed nadat die nas word gelees. Mooi. Dankie, Michaela. Welcome in. Goed. Luister gaan mooi naar die twee sinne. Die weervoorspelling wordt aangebied nadat die nuus gelees word. Hoor jy dat daai een verander het? Otherwise the sentence structure is not going to be right. Anders gaan die sinskonstruksie verkeerd wees. Tobi, ek unmute jou. My name is Meninkle, but then yes, my surname is Tobi. Okay, Meninkle, that's a nice name. Yes, it means beautiful day. Okay, well, it's a beautiful name. I like that. Okay, dankie, Meninkle. Die woordspeling word aangebied nadat die nuus gelees word. Baie mooi, dankie. You're welcome. Zoe, ek gaan jou unmute. Dan gaan ons aanbeweeg. Yes, Zoe, jy kan van ons lees. Die weerspoeling word aangebeeld nadat die nuus word gelees. Dankie, Zoe. Is welkom. Goed. Michaela, ek kan mute jou. Yes, ma'am. Yes, ek kan van ons lees. Die weerwoordspelling word aangebied nadat die nuus gelees word. Baie dankie, Michaela. Thank you, ma'am. Goed, dit klink vir my of julle oulik is met die voegwoorde. So, een voegwoord is een conjunction. Baie oulik, julle onthou dit mooi en julle maak mooi sinne met dit. Goed, ons volgende woord is een selfstandige naamwoord. Julle ken een selfstandige naamwoord. Dit is iets waaraan jy kan vat en wat jy kan sien. As jy sin maak, ons het hierdie al gedoen, as jy een sin maak, die kind eet een roomhuis, kan jy aan die kind vat en aan die roomhuis vat. So die kind en die roomhuis gaan die selfstandige naamwoord wees. Is daar enige van julle wat graag vir my sin wil maak met die selfstandige naamwoord? Die Engelse woord vir selfstandige naamwoord is 'n noun. Daar enige een of twee van julle wat vinnig vir ons 'n sin wil maak?
Zoe, I can mute you. Hey, Zoe. Ek. Ek slap in die nag. Goed. Zoe, sal jy vir my nog 'n sin kan maak met een wat 'n selfstandige naamwoord in? Dink dat jy ietsie insit wat jy kan sien en wat jy kan voel. My ma kook kos. Baie mooi. My ma eet koop kos. Baie oulik, dankie Zoe. Zoe, voordat ek jou mute, Zoe, watter een is die selfstandige naamwoord in jou sin? Ma en kos. Mooi, dankie. Is welkom. Makayla, ek kan mute jou. Yes, ma'am. Dis sy. Jy kan vir ons 'n sin maak met 'n selfstandige naamwoord, Makayla. Die kind eet en roomies. Mooi. En kan jy vir ons sê watter woord in jou sin is 'n selfstandige naamwoord? Which one of the words is a noun? Kind en roomies. Baie mooi. Dankie, Makayla. You're more than welcome, ma'am. Goed, is daar nog enige van julle wat gou met 'n selfstandige naamwoord of sin wou maak? OK. Ons volgende woord is 'n werkwoord. 'n Werkwoord is iets wat ek doen. 'n Werkwoord in Engels is 'n verb. It's something that I'm doing. Goed. Soos die dogtertjie verf 'n prentjie, dan is my werkwoord verf. Makayla, ek gaan jou unmute. Yes, ma'am. Yes. Die dogter, jy verf 'n prentjie. Mooi. Makayla, watter woord in die dogtertjie verf 'n prentjie gaan 'n werkwoord wees? Verf. Verf. Baie mooi. Dankie. Ja, moeder. Goed, Zoe, ek gaan jou unmute. Dis sy. Jy kan vir ons 'n sin maak, Zoe. Ek dans in my skool. Baie oulik. Watter woord in jou sin gaan jou werkwoord wees? Dans. Baie mooi. Dankie, Zoe. Jy's welkom. Yeah, so I think. Okay, Gabriel, ek gaan jou unmute. Ek skryf 'n brief. Mooi. Watter woord is jou werkwoord? Skryf. Baie mooi. Dankie, Gabriel. Makayla, ek kan mute jou. Yes, ma'am. Sy maak die huis skoon. Baie mooi. Watter woord gaan die werkwoord daar wees? Maak en skoon. Baie mooi. Dankie, Makayla. Dis 'n oulike voorbeeld. You're welcome, ma'am. Goed, nog een laaste voorbeeld van 'n werkwoord vir ons aanbeweeg. Makayla, ek kan dit sê. Okay. Makayla, ek kan mute jou. Yes. Now must I read the sentences or
If you would like to give me an example of another verb, you're more than welcome. Would you like to? Yeah. Ma'am, I would say school. Sorry? I would say school. Sê weer, excuse, ek hoor jou baie sleg, Michaela. Ma'am, maak. Maak, yes. Sy maak huis skoon, dan is maak en skoon die huis, die selfs die werkwoord. Dankie, Michaela. Welcome, ma'am. Goed. Is daar nog enige van julle wat graag wat 'n vraag het oor 'n selfstandige naamwoord of 'n werkwoord? Is anybody that still has a question about a noun and a verb before we go on? Julle is vreeslik oulik. Dankie dat julle so mooi deelneem. Goed. Ek gaan vir julle die volgende gediggie lees. Ou vrou in 'n skoen. Daar is 'n ou vrou. Sy woon in 'n skoen. Sy het so baie kinders. Sy weet nie wat om te doen. Sy gee hulle sop sonder botter of brood. Dan kry elkeen 'n pak van klein tot groot. Goed. Michaela, ek gaan jou unmute. Het jy 'n vraag? Yes, ma'am. Okay. Ma'am, the word that has oi is skoen. Baie mooi, skoen. Is there another word with the oo inside? Doen. Doen. Baie mooi. Dankie, Michaela. You're more than welcome, ma'am. Goed, Zoe, ek unmute jou. Skoen en doen. Baie oulik. Dankie, Zoe. Yes, welkom. Goed. The liquor runners contract at least, or is it... Goed. Die woorde wat ons hier het met 'n oe klankie is skoen en doen. Ons volgende klankie wat ek graag wil weet is oe. Meneer Klee, ek gaan jou unmute. Die volgende klankie wat ek soek is woorde met 'n oe in. Brood. Mooi. Brood en? Woon. En groot. Baie mooi, dankie meneer Klee. You're mostly welcome. Goed, Michaela, ek unmute jou. Wat groot en woon. Baie mooi, dankie. Thank you, man. Letlo, ek unmute jou. Goed, Zoe, ek unmute jou. Oeh, Grieta gaat in. As kies? Woon, groot, woon. Baie dankie. Mooi. Goed, Zoe, ek kan mute jou. Groot, brood en woon. Baie mooi, dankie Zoe. Jordaan, ek unmute jou. Brood en woon. Oulik, dankie. Daar is nog enetjie, kan jy hom raak sien?
Mooi. Mooi, dankie. Goed. Ons volgende ons woorde was woon, brood en groot. So. Ons volgende klankie wat ek graag wil hê is ou. Bantley, ek kan mute jou. Oh, vrouw. Mooi. Baie dankie. Gabriel, ek kan mute jou. Zoe, ek kan mute jou. Oh, en fro. Baie mooi. Dank, Zoe. Wees welkom. Goed. Meninkle, ek kan mute jou. Het is oh, en vrouw. Oh ja, mooi, dankie. Mostly welcome. Ek wil net vir julle groep kindertjies sê, julle het die mooiste maniere. Julle het rarig mooi maniere. Goed, Jordaan, ek unmute jou. Goed, jy kan vir my sê, wat een woordkie sien jy met die ou in? Vrouw. Ja. Ou. Baie mooi, dankie. Makayla, ek kan mute jou. Ou en vrouw. Baie mooi, dankie. Welcome, man. Goed. So ons ou klanke het ons ou en vrou ingehaad. Okay. Goed. Oukies, hierdie gaan op die webwerf gelaai word. Dit is julle huiswerk. Ek wil graag hê julle moet dit vir my gaan invul. Dit gaan oor homofone en homonieme. It's fine if you ask your mom or your dad to help you with this homework. It's just a few exercises van homofone en homonieme. Goed, ons het nog 5 minute. Is daar enige van julle wat vinnig vir ons een stukkie van hierdie leestuk wil lees? Makayla, kan mute jou? Kom ons lees saam. By die dieren doen. Gaan jy is naam van en af by die dieren doen. Hy groet graag die ander dieren. Groot Jan is die naam van die grauwe kris olifant. Hy kom graag vir die ander dieren en stamp jy voeter teen die grond. Greta is een groot papiergraai. Sy graag
in die gras rond ver Hoogas. Mooi. Baie dankie. Ja, welkom, man. Jy het mooi probeer. Mooi. Goed. Meneentje, ek unmute jou. Ma'am, I just wanted to ask you for the homework, and then I just wanted to take a quick picture. Okay. This will also be uploaded, and it's found in your workbooks, but you are more than welcome to take a quick picture. Awesome. Okay. Yeah. Okay. You may read this. Grotje is die naam vir een aap. By in die drie tuin. Heel groot drie tuin. Heel groot graag die ander dieren. Groot Jan is die naam van die groe grys olifant. Heel groom vraag vir die onderdeel en stam sy woord teen die grond. Kreta is een groen papagaai. Sy gou graag. No, actually, this is. Ma'am, is this. Grauw. Sy gou graag in die gras. Rond die ver. Gogas. Baie mooi probeer. Dis baie oulik. Dankie. You're welcome. Goed. Daar is nog net 2 minute oor. Ek gaan nog net een kant vra om gou vir ons te lees. Taryn, jy is volgende op die lys. Ek gaan jou vinnig ontlees. Jammer, ek sal die ander almal kans gee volgende week. Ag, hoor vir my, excuse. Ek sal almal môre 'n kans gee om te lees weer. Ons het nog net 2 minute oor. Dis hy Taryn, jy kan lees. Please translate what you're saying. sorry Taryn. I said there's only 2 minutes remaining, so I can only give one learner a chance to read, but I will give the other learners a chance tomorrow. So you can quickly read for us, Taryn. Krati is die naam van die aap by die deur teen. Hey, groot graag die ander deur. Groot Jan is die naam van een grove grijs olifant. Hey, groot graag vir ander deur en stam sy voet teen die grond. Greta is een groen papegaai. Sy grove graag in die gras rond vir gogas. Baie mooi, dankie. Goed, ek wil gou hoor, Gabriel het het gou aan 'n vraagie en dan gaan ons groet. Yes, Gabriel. I have a question about the homework. Yes. When you upload it, ma'am, when you upload it to the Africa Teen Geeks website, Yes. I'm going to put it in our cloud today and it will be uploaded. Okay, ma'am. Thank you, Gabriel. Goed, dankie julle oukies. Dit was baie lekker om vir julle klas te gee. Ek sien julle almal môre weer. Vir dies wat die kans gekry het om te lees nie, ons sal môre weer vir julle lees. Lekker dag. Bye. Ons sien se juffrou.
Bye, ma'am.